Welkom, welkom. Ek groet jou in die wonderlike naam van Jesus Christus en mag hierdie vir jou 'n blessing wees. God antwoord op dankbaarheid. En ons gaan lees in 2 Kronieke 5 vanaf vers 2 tot 14. Presies gelyk soos een man het die trompetblasers en die sangers die lof en dank aan die Here laat weerklink. Die klank van trompette, simbale, allerhande instrumente en die loflied ter ere van die Here het opgeklink. Want hy is goed, aan sy liefde is daar geen einde nie. Op daardie oomblik het 'n wolk die huis van die Here gevul. Daarom kon die priesters nie vir die diens aantree nie. Dit was die magtige teenwoordigheid van die Here wat die tempel van God gevul het. Salomo het die verbondsark laat haal met die inwyding van die tempel. Hy het dit laat plaas in die allerheiligste van die tempel. Die ark was die simbool van God se teenwoordigheid onder sy volk. Net soos destyds toe die ark in Jerusalem ingebring is, sing die Leviete en nou weer daar in Psalm 136 'n loflied. Die priesters en die musikante het 'n loflied voor die Here gesing met trompette en simbale en ander instrumente. Hulle woorde is daai lof. En ons leer in die Bybel dat God woon onder die lofsange van sy volk en dat daar aan sy liefde geen einde is nie. En soos hulle nou besig is om te worship hier voor die Here en lof te bring aan sy naam, verskyn hy in 'n wolk in die tempel. Dieselfde soos wat hy teenwoordig was in die woestyn in die 40 jaar wat hulle getrek het, in die nag en in die dag, so is hy nou ook hier teenwoordig. Hy neem die lof en dank van sy kinders aan. So wanneer ek en jy voor hom kom worship en ons hart kom uitstort in dankbaarheid, daag hy altyd op om dit te kom aanskou en te kom geniet en te kom deel wees van dit. Sy magtige teenwoordigheid is die awesomeste. Daar is nie 'n beter woord as die Engelse woord awesome om te beskryf hoe daai intieme teenwoordigheid van hom my hart maak voel nie. Vandag nog wil hy met ons bemoeienis maak. In elke oomblik wat ek en jy lof en eer aan hom bring, wil hy teenwoordig wees en dit saam met ons kom geniet. Maar weet jy wat is die amazingste van dit alles? Wanneer ek en jy ons kom oorgee in ons lof en aanbidding, totaal vergeet van wie om ons is in die lewe om ons, en ons net kom verlustig in sy teenwoordigheid, dan is ek en jy in 'n oogwink verander. Ons word verander van die posisie van emosie waar ons is, om meer van sy heerlikheid en van sy krag en van sy volheid te ervaar. En dit maak ons vry van alles wat wil terughou en vashou. Hy antwoord vandag nog wanneer ons hom in lofprysing en dank kom aanbid. Of dit nou tydens 'n erediens, 'n feestelike geleentheid of in ons binnekamer is, waar die kinders van God hom loof en dank, op daardie plek is God by ons. Hy wil kom en hy wil deel wees daarvan. As jy smag na 'n meer intieme verhouding met die Here, is dit my raad aan jou. Gaan in jou worship in, gaan sit in jou kamer, sit jou worship musiek aan en begin elke woord jou eie maak wat in die worship is en roep dit uit tot God in opregtheid en jy sal nie teleurgestel daar uitkom nie. Sy magtige teenwoordigheid sal op jou neerdaal en jou gemoedstoestand kom verander en jou situasie kom verander wanneer jy in opregtheid oorgee aan hom en opreg bedoel wat jy voor hom dan sing of praat of bid of wat ook al op jou hart gelê word. Dat hy self op daardie oomblik by jou is en sal wees. Dis so belangrik om te verstaan dat hy is 'n lewendige God. Met ander woorde, wat ek met hom praat in gebed of in my worship, ek wil jou tog hierdie prentjie skep van 'n verliefde meisie wat vir haar beminde 'n lied sing, maar ook van 'n verliefde jong man wat vir sy beminde sy mooiste liefdeslied sing. Kan jy jou indink hoe haar hart vermurwe en hoe sy sag word en hoe dit vir haar tender en teer is? Op daai selfde manier is God lewendig. En wanneer ek en jy uit ons hart uit ons liefdeslied vir hom kom sing, o Here my God, my beminde, my kosbare Vader, my groot almagtige God, op U alleen wil ek vertrou. Ek weet ek is swak en ek maak foute, maar my begeerte is na U, sodat U my alom teenwoordige heerser sal wees en die alleen besitter van my siel. Kan jy dink dat 'n pa, wanneer jy sulke mooi woorde vir hom sê, hartvogtig met jou sal optree? Hy is God. Sy hele karakter is liefde. Ek het al in die verlede vir julle mooi verduidelik. Hy het nie liefde nie, hy is liefde. Kan jy jou indink, iemand wat liefde is, hoeveel te meer sal hy nie kom en jou oorweldig met sy grootheid, met sy kosbare teenwoordigheid, met sy insig en met sy wysheid en met daai selfde liefde wie hy is, jou toevou en beskerm en kom oorskadu. Verlustig jou in hom en hy sal jou gee die begeertes van jou hart. Ja, ek wil uitroep, vandag as jy sy stem hoor, verhard jou hart nie. Raak stil voor hom en laat toe dat hy inkom en raak toe dat jy sê, nie meer my wil nie, Here, maar U wil. U heerskappy, U grootheid, U guns, U heerlikheid, U goedheid, U triomf oor my lewe. Ek lê myself hier neer, Here, sodat U grootheid kan oorneem, sodat U volmaakte plan in vervulling in my lewe kan gaan. Ek is jammer dat ek soveel negativiteit aan U karakter koppel, Here. Kom sê vir hom vandag, ek is jammer dat ek U meet met my menslike brein en U besef, U is ver bo dit alles verhewe en vergroot en verheerlik, en dat ek myself nie neerlê in my eie waan wat ek dink ek weet alles, terwyl U reeds by die einde van die aarde was en kan teruggaan na die begin van die aarde, want die woord sê so. Daarom kom ek vandag en ek kom lê myself neer en ek kom sê, Here, ek skiet so ver tekort, so ver tekort. Kom sê vir hom vandag hoe ver tekort jy skiet, sodat hy kan alles word vir jou, sodat hy kan inspraak gee in jou lewe, sodat hy jou voetstappe kan rig om by sy plan uit te kom. Sy plan van heiligmaking, sy plan van 'n heersende heerskappy in Christus. Hy wil in jou saak inkom en hy wil dit vir jou verbeter. Maar ek en jy moet leer om oor te gee en dit daar te los. Om te doen dit wat hy sê. Om te doen dit wat hy wil hê ons moet doen. Jy weet, ons gaan so maklik om met die woord van God in ons eie wysheid, in ons eie kennis en in ons eie wil. Maar daar is 'n veel uitnemender plek en dis om oor te gee. Want wanneer God se volmaakte wil en sy volmaakte plan sonder manipulasie en beheer en kontrole in plek sit, dan is dit by hom 'n baie meer uitnemender plek vir my en jou. Ons is so maklik geneig om ons ouers te wil manipuleer om in te pas in ons prentjie, of ons kinders te wil manipuleer om in te pas in ons droom, ons doel, ons plan. My en jou werk is om 'n godly offspring op te rig. Dis om 'n kind te leer om God te vind. Nie jou en my te vind as ouer nie, maar om God te vind. Dis so belangrik om 'n kind te leer hoe om na die Here toe te draai en te bid vir 'n antwoord en saam met hom te bid vir 'n antwoord. Maar weet jy, tot ek en jy nie kan oorgee nie, kan ons niemand anders ter oorgee nie. Dan wil ons hulle saam dra en wil ons beheer en kontrole uitoefen. Ek en jy kan nie manipuleer nie, want dis heksery. En manipulasie is fyn, fyn, fyn. Dis daai oomblik wat ek dink ek is reg en 'n ander een is verkeerd. Ek sê nie moenie onderskei tussen die waarheid en die leuen nie. Maar om te kan sien dat jou waarheid ook 'n ander een kan seermaak, dis 'n groot ding. En slegs wanneer ek en jy neerlê en ingaan in die teenwoordigheid van God, is waar ons die ware antwoord kry, waar ek en jy skoon en rein ware liefde ontvang. Daar kan ons dit weer uitdeel as ware liefde, as waaragtige, 'n eksakte meting van ware liefde. Wanneer dit nie meer jou en my begeerte en wil opgesluit het nie, maar wanneer dit net God se wil en begeerte opgesluit het. Ek wil op die plek wees waar ek 'n ander een se foute kan toemaak met God se liefde. Waar ek 'n ander een kan vergewe met God se liefde. Ek weet, baie keer gaan ek en jy deur boelie, maar om 'n boundary te kan sit met God se liefde. Ek wil met jou ernstig praat oor om in sy teenwoordigheid in te gaan en deurdrenk te word met die Heilige Gees, sodat jou denke totaal vernuwe kan word wanneer jou gees vernuwe word in hom. Ek en jy het daagliks daai intimiteit nodig om ons te dra, om ons staande te hou. Ek kan jou waarborg, ek en jy gaan dit nie maak as ons nie bly drink van die fontein van heiligmaking, die fontein van lewende water, die volmaakte liefde. Want die volmaakte liefde verdryf alle vrees. Ek en jy kan nie daarsonder leef nie. Ons het dit nodig vir elke tree wat ons in hierdie donker, evil wêreld moet gee. En dan alleen, wanneer ek en jy toelaat dat die volmaakte liefde binne in ons groei, God die Vader, God die Gees en God die Seun, dan word ek en jy so verander, dat ons dit kan saai na mense om ons, wat ons dit kan uitdeel na die wat dit nodig het, wat smag en honger, wat verlore is op hierdie oomblik, wat nog gered moet word. Ons almal kom iewers op 'n plek waar ons voel, maar ons is reg. Hoe reg is jy? Is jy reg in die gees van God, of is jy reg in jou eie oë? Wil jy jou wil hê omdat jou vlees dit nodig het, of omdat dit die wil van God vir jou lewe is? Kom ek en jy gebruik vandag die tyd om voor die Here los te maak van dit wat agter is. Kom ons begin kyk na dit wat voor lê, hoe ons gees nog moet groei om in die teenwoordigheid van God groter in sy heerlikheid, volle van sy liefde te word. Ek en jy kan nie meer soos klein kindertjies tantrums gooi nie. Dis tyd dat ek en jy weet waar ons krag en ons sterkte lê, en dit is in sy teenwoordigheid, want daar is alles vir my en jou beskikbaar. Hy sal my nooit begewe en my nooit verlaat as ek die heeltyd na hom uitroep en die heeltyd in sy teenwoordigheid ingaan. Is daar geen manier wat hy vir 'n oomblik my gaan los nie. Ek weet, he's got me. He's got me. He's holding me. He's holding me. Hy hou my styf teen sy bors. Hy hou jou styf teen sy bors. Hy het geen gunstelinge nie. Daai is die amazingste deel van God se karakter, dat hy trek niemand voor nie. Jy sal jou regmatige porsie ontvang elke keer wat jy in sy teenwoordigheid ingaan. En hoe meer jy ingaan, hoe meer gaan jy kry. Want jy word bekend in die kringe van die hemele. Hoe meer jy hom soek, hoe meer soek hy jou. Hoe meer jy vir hom gee, hoe meer gee hy vir jou. Hy over-exceed altyd wat ek en jy bereid is om te gee. So ek wil jou aanmoedig, kom voor hom. God antwoord jou dankbaarheid. Moenie vergeet om dankie te sê nie. Ons gebruik hom so baie keer. Ek spot altyd met die kinders, dan sê ek, God is nie 'n genie in 'n lampie nie. Jy kan nie sê hocus pocus en gee vir my die en gee vir my daai en dan volgende keer weer gee vir my die, gee vir my daai nie. Hy's nie jou lucky charm nie. Hy's God. En ek en jy moet weet hoe om laag voor hom te buig, hoe om neer te lê, hoe om plat te lê en te sê, Here, ek gaan hier bly tot U my vul met U heerlikheid, tot U my opwek om te doen en my opdrag te rig en die volgende opdrag vir my gee. Ek gaan net hier bly totdat U my kom salf om die volgende tree te loop. Vul my met die goedheid en die guns en met die heerlikheid. Kom berei my voor vir dit wat U wil hê ek moet doen. Dat ek sal weet dat ek weet wanneer my vyand teen my opstaan. Breek U liefde my deur. Dat my motto sal wees, met my God spring ek oor 'n muur. Niks kan my keer as hy gekom het en besluit het om my te seën nie. Hoe vas is die werklikheid van die woord van die Bybel in jou gees? Hoe vas is die waarheid van wie God se karakter oor jou is? Want dan sal jy kan uitbars in dankbaarheid voor hom. As jy weet dat jy weet, dat jy weet wat sy karakter is en wat hy vir jou doen, sal jy kan uitbreek in dankbaarheid. Wees vandag ook teenoor jou medemens dankbaar vir die klein goedjies. Want as jy begin dankbaar wees vir wie hulle in jou lewe is, en jy begin daai dankbaarheid uitleef, dan sal jy sien hoe dit makliker ook word om in dankbaarheid teenoor God op te tree. As jou man of jou vrou vir jou iets goeds doen, hoeveel keer sê jy vir hulle dankie? Of is dankie net 'n cliché? Iets wat jy maar sê omdat jy dit maar altyd sê? Of loop jy tot voor jou man en kyk in sy oë en sê, dankie dat jy so hard werk, my dierbare man, en jou salaris my en my kinders en ons huis versorg. Dankie dat jy so getrou die asblik uitdra. Dankie vir wat jy vir my doen. Dalk wil jou man nie meer dinge doen nie, omdat jy nog nooit dankie gesê het nie. Begin nou en leer hoe om in dankbaarheid vir jou kind te sê, dankie my kind dat jy jou wasgoed optel, dat mamma nie nodig het om dit te doen nie. Dankie dat jy jou skoene bære. Dankie dat jy so hard leer op skool. Dankie dat jy my so trots maak, wat ook al. Dalk is dit tyd dat jy vir jou ouers sê, dankie vir dit wat jy my belê het, mamma. Dankie vir dit wat jy my belê het, pappa. Dankie dat jy so hard gewerk het, dat ek kon groot word in jou huis. Al was jy nie tevrede met daai pak slaag wat jy so aanhoudend gekry het nie. Glo my, sonder daai pak slaag was jy dalk nie die jong man of jong dame wat jy vandag is nie. Want jy weet, elke ding wat met jou gebeur, vorm jou. Lê jou bitterheid neer en gaan in dankbaarheid in. Gaan sit werklik. Al moet jy gaan soek, al moet jy gaan grou tot jy iets kry om oor dankbaar te wees. Want God woon onder dankbaarheid, nie onder bitterheid nie. Jou bitterheid mag jy dalk uit die hemel uithou. Versoen jou met die wat om jou is. Versoen jou met jou God. En baie verhoudings sal in plek skuif. Kom in dankbaarheid, vind dit, grou vir dit, kies om met 'n glas vol te leef, al is hy halfvol. Kies om nie met 'n half leeg te leef nie. Kies die half vol. So kom in dankbaarheid. Dankie vir die klere wat ek gehad het. Al het jy net een paar skoene gehad. Dankie Here, ek het 'n paar skoene gehad. Kom in dankbaarheid. Nie almal in hierdie wêreld het oorvloed nie. As jy oorvloed het, is jy baie geseënd. Sê dankie Here vir jou oorvloed. Moenie in jou selfsug ingaan en sê ek het hard gewerk daarvoor nie. Daai krag wat in jou longe was, het die Here vir jou gegee. Daai verstand wat jy gebruik het om jou hard te werk, het die Here vir jou gegee. Kyk hoeveel het jy om vir dankbaar te wees. Daai suurstof wat in jou bloed, in jou are vloei, het die Here gemaak. Daai bloed het die Here gemaak. Kom aan. Kom in dankbaarheid. Dit is so maklik, want dan kan jy verseker weet dat die Here woon in jou teenwoordigheid ook, wanneer jy in daai lof ingaan. My God is goed. Hy's groot, hy's liefdevol, sy hand is oor my en niks sal my tekort kom nie. Hy's daar vir my. Hy's daar vir my in my siekbed. Hy's daar vir my in my omstandighede. Hy dra my deur waar ek dit nie verdien nie. Kom ek en jy bid. Hemelse Vader, dis wonderlik om te weet dat U by my is wanneer ek U loof en dank. Dankie vir U magtige teenwoordigheid in my lewe. Help my om U elke dag te dank en te eer vir U goedheid vir my, vir U liefde sonder einde. Here, daarsonder kan ek nie. Daarsonder gaan ek dit nie maak nie. Daarsonder is ek verlore. U is my alles. Ek bring U my hoogste lof en eer en ek wil U verheerlik, Here. Ek wil U naam ophef, want U is lofwaardig. U vul nou met U Gees my omgewing, sodat ek meer van U kan leer en meer kan word soos U, rein en skoon. Dankie Here, dat U nooit ophou om my lewe te was nie, my gees te was nie, sodat ek blinker en reiner en skoner kan word voor U. Here, want sonder U neem my vlees oor en verwoes ek eintlik my eie toekoms. Maar in U lê die dank vir 'n toekoms, 'n blink toekoms, 'n vreugdevolle, heerlike toekoms in die hiernamaal saam met U. En ek kan nie wag om U teenwoordigheid elke keer te beleef, wanneer ek weet dat ek weet, U is naby my, U is by my, om my, U is in my. Dankie Here, dat U my altyd dra, steun en stut, en dat ek altyd op U kan roem en op U kan beroem. U is my lof, my krag en my heerlikheid. Dankie, dankie groot God. Amen. Ek seën u in die wonderlike naam van Jesus. Gaan in vrede.